Kom, ons bid net gauw saam. Baie dankie, onze Vader, dankie vir die woord. Dankie, Vader, dat u vir ons is. En nooit in ons is nie. Vader, as daar een ding is wat u die laatste tijd voor ons sê, is vir ons en niet in ons nie. Maak die saak wat gebeur nie, u is vir ons. Omdat ons die kinders is in Christus Jesus. En Vader, ons stel ons self vanmorgen op, laat die woord met ons sal praat. Vader, laat ons die woord sal hoor, laat ons ons denken sal vernieuwen ten opzichte van u en u plan voor ons levens. Vir 2022. Dankie, Heilige Gees. Spreek dier die woord. Spreek dier die Gees met ons vanmorgen. Vader, is ons gebed in die wonderlijke naam van Jesus Christus. Amen. Ek wil begin met hierdie ding. Ek het gesê, hierdie is Godse plan vir jou vir 2020. Vir die wat het nie gesien het, nie, ek het dit al baie gewys. Vir jou is dalk die eerste keer. Godse plan vir jou vir hierdie jaar. Hy wil graag hê, dit moet manifesteer in my lewe. Die woord sê in Efesiërs 2, 2:10, ek gaan net vinnig vir jou lees, Efesiërs 2:10, sê, want ons sy maaksel, geskapen in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God voorberei het, so het ons daarin sal wandel, Efesiërs 2:10. Met andere woorde, in sy koninkryk, het hy rassel vir elkje van ons, Ruben, Sarissa, die Heer het goeie goed beplan, nie net vir hierdie jaar, maar besonder vir hierdie jaar. Goeie dinge beplan. Vooruit, nie toe ek begin bid het nie. Hy het nie beplan toe ek begin bid nie. Hy sê, vooruit, jare terug, het hy goeie dinge vir my beplan. In Christus Jesus. En nou sê hy, dis my verantwoordelikheid om te wandel in dit. Dis my verantwoordelikheid om dit wat hy beplan het, in besit te neem. En toe het ek ook gesê, dit gaan nie net in jou skoot val nie, Ruben. Dit wat God vir jou beplan het hierdie jaar, gaan nie net in jou skoot val nie. Daar is ander dinge wat het wil keer met alle mag. En een van die grootste sleutels, en ek gaan nou oor praat volgend, is jy. Ek wil nie sê, jy is die middelpunt nie. Ek sê net, daar is magte en kragte en dinge, wat alles wil voed, dat dit wat God vir my beplan het hierdie jaar sal keer. Die moeilike deel het ek laas week gesê is, alhoewel hierdie ding daar is, kan ek dit nie sien nie. Omdat God Gees is, en dit wat hy beplan het vir my is in sy koninkryk, dis Gees. Maar is daar, alhoewel ek dit nie kan sien met my fisiese oë nie, is dit daar. En die sleutel wat hy vir ons gegee het om dit in besit te neem, is die Heilige Gees en die woord. Met andere woorde, die Heilige Gees is die een, en ek gaan nie soon toe terug gaan nie, wat die koning vir my openbaar, 1 Korintiërs 2, vanaf vers 7 tot 13 kan jy gelees, is die Heilige Gees wat die Vader vir my openbaar, en sy koninkryk, en my erfporsie, is die Heilige Gees wat het vir my openbaar. En dan natuurlijk die woord, God sê in Johannes 4 vers 23, God is gees, en die wat om wil aanbid met om een gees in waarheid aanbid. Vers 23 sê, God soek sulkes. Met andere woorde, God wil, het de begeerte, dat ons geleisel word dier die Heilige Gees, en die waarheid van die woord sal vasthou, om hom te aanbid. En dan gaan het nie oor sy hande nie, en ons soek nie die dinge nie, ons soek om, want hy houd het in sy hart. En as ons sy hart soek, raai wat, dan ontvang ons die goed wat hy vir ons voorbereid in Christus Jesus. En dan, ek het ook gesê, die woord, wat bring dit? Die woord bring vir ons geloof. Romeine 10 vers 17 sê, geloof kom dan dier die gehoor, en die gehoor dier die woord van God. As ons die woord lees, krijg geloof, en God sê in Hebreërs 11 vers 6, sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. Met andere woorde, God het 'n begeerte
dat ons een geloof naar hom toe sal kan kom, alhoewel ons dit nie kan sien nie, wil hy ons met een geloof naar hom toe kan, want die gelovige sal deur die geloof wandel. Dit beteken ons focus nie op die sigbare nie, maar die onsigbare. 2 Korintiërs 4 vers 18 sê dit. Reg, vanmorgen wil ek met jou praat oor, jy is die middelpunt van hierdie ding, vir 2000, en ek sê nie, jy is die center van alles nie, met dan as ons praat oor 2022, wat jy gaan beleef en ervaar, hang van jou af. God het goeie dinge beplan, vir elkeen van ons vir hierdie jaar, maar dit gaan nie jou skoot val nie, dit hang baie van jou af, wat jy gaan doen daarmee. Ek lees vir jou paar goed, wat geweldig belangrijk is. Gehoorzaamheid aan Godse woord. Gehoorzaamheid aan Godse woord en aan sy gees gaan maak dat hierdie dinge manifesteer in jou leven. Al dan nie. As ons sê, God het goeie dinge vir ons beplan, wat waar is, dit hang alles af van jou. Hoe jou siening is van wie God is en wat hy vir jou voorbereid. As jy een swartskaap mentaliteit het, gaan hierdie goed nie met jou gebeur nie. As jy negatief is, gaan hierdie goed nie met jou gebeur nie. As jy nie weet wie jy in Christus is nie, gaan hierdie goed nie met jou gebeur nie. Nie omdat het God nie beplan het nie, hy het het vir jou beplan. Maar ek en jy moet in gehoorsam in sy woord, in sy gees, daai ding in besit neem. Een vraag wat ek vir jou vanmorgen wil vraag, is jy gedoop in die Heilige Gees? Jy die doop om van die Heilige Gees nodig om dit in besit te neem. Anders gaan jy sukkel hierdie jaar. Tweede ding, word jy geleid deur die Heilige Gees? Het jy inspraak in jou besluite? Gaan weer vraag, het jy inspraak in jou besluite en jou sake? Is jy afhankelijk van die Heilige Gees? Luister jy na sy stem? Want as jy nie gaan doen wat die Heilige Gees sê nie, raai wat, is hierdie ding nie, gaan dit nie manifesteer in ons levens nie. Want die Heilige Gees wil die Vader openbaar, sy wil vir ons levens. En daarom is dit so nodig, my boete en sissie, dat ons afhankelijk sal wees van die Heilige Gees. Dit beteken gehoorsaam. Hy sal praat, en as hy praat, dat ons nie net sal hoor nie, maar dat ons sal doen. Ek nou dag praat ek met een man, sê, ja, hy praat so in die toekomst. Toe sê ek, luister nie, moet nie daar praat nie. Praat van wat jy gedoen het al. As ons nie doen nie, dan gaan niks manifesteer nie. Al weet ons hierdie goed, as ons dit nie doen nie, en uitleef nie, gaan dit nie manifesteer in ons levens nie. En die groot sleutel is, ons moet toelaat, laat die Heilige Gees luister mooi, binnen my werk, met andere woorde, hy wil my verander, Reine, dat ek meer en meer soos Jesus sal word. Hy wil binnen my werk, maar ek het vir die laaste sê, dit gaan nie net oor jou nie, hy wil ook deur my werk. My verander, al die geite, manne, al die geite, in my wil hy verander, en al die dingetjies in my leven wil hy verwyder, sodat ek meer en meer soos Jesus sal optree. My karakter, die karakter van Jesus sal openbaar. Dis van die Heilige Gees binnen my werk. Sodat as ek my strip, dan sê hy, ou stoffelkie, wat is daai ding? Dis die werk van die Heilige Gees. Hy wil die vrug in my verander. Moeilike man, na iemand wat liefdevol sal wees. Werk binnen my, maar dis nie al nie. Hy wil ook deur my werk, vooral deur sy gawes, 1 Korintiërs 12, met antwoorde God werk in my, sodat ek sal wees lig en sout, wat ek vir julle twee dame en man gebid het. God wil in my werk, maar hy wil ook deur my werk met sy gawes. En dan moet ons nie beskikbaar wees. As ons nie beskikbaar is nie, gaan dit nie manifesteer nie. Gaan sy koninkryk nie manifesteer eerstens in my leven nie, maar ook nie deur my nie. En dis Godse plan vir hierdie jaar. Dit gaan nie hoe lekker dit gaan nie. Laas sondag gesê,
Het gaan die Here, wat is die regte ding? Wat wil u hê ek moet doen? En ons is in een uitdagende, dagende jaar. Geweldig uitdagend. En jij speelt een belangrijke rol, niet net in jouw leven nie, maar in die mensen om je. Ek gaan nou daarbij uitkomen. Die tweede ding, met aan die Heilige Geest geweldig belang. Die tweede ding is die woord. Als ik nie die woord eet nie, Jezus sê, my voedsel is om die wil van mijn Vader te doen. Als ik nie die woord gaan eet nie, raai wat, gaan nie daarbij uitkom nie. Want sy belofte is sy woord. Sy woord bou my geloof. Zonder geloof is het onmoontlik om God te waag. Die woord gaan ons met eet en bestudeer. Joshua praat daarvan, hy sê, bepeins de dag en nacht. Hou dit voor jou oor. Nog nie verander nie, my betekenisse. Nog niks verander nie. Jy moet die woord eet. Raai wat, want die wereld gaan ons uitdaag op ons woord. Ek het laatste week ook gesê. Hy sê in Johannes 17, hy sê, die wereld sal ons haat als we staan op die woord. En daarom moet ons onszelf voed in die woord. Want dit brengt my geloof. En als ik geloof het, sê God, dit soek ek. Mensen wat sal vasthou aan die woord. Ongelukkig is dat nie net God wat inspraak in my leven wil hê nie. Ongelukkig is daar die vijand ook wat inspraak my leven wil hê. As jy dit nie weet nie, ek wil dit vandag vir jou duidelik sê, die duivel het ook een plan met jou leven. Gewees sê, die duivel het ook een plan vir jou leven vir hierdie jaar. En sy plan is, ek wil hê ons dit lees, in Johannes, ach Johannes 10 vers 10. Blaai soon toe, jy wat bybels by die huis het, ek wil jy vooral bring saam, dat jy saam kan blij en kan lees saam met ons. Hierdie vers, so het 4 jaar terug het die Heer vir een woordje beklemtoon wat ek nooit gesien het nie, wat nog altijd in my Bijbel gestaan het, maar wat ek nooit gesien het nie. Hy sê in 1 Johannes, ach, Johannes 10 vers 10, Johannes 10 vers 10, hy sê die dief kom net om te slag, ach, te steel, te slag en te verwoes. Ek het gekom om vir julle lewe en lewe in oorvloed te hê. Wat het Jesus vir ons kom gee? Lewe in oorvloed. Dis sy hart vir ons. Maar hy sê hierso, die dief kom net. Daai woord is geweldig belangrik. Die duiwel kom net om te steel, te slag en te verwoes. Luister hier, 22, hierdie jaar, die duivel het een plan met jou. Net een. Hy gaan kom slag, hy gaan kom steel, en hy wil kom verwoes. Dis sy plan vir ons vir hierdie jaar. En daarom speel ons een geweldige belangrike rol in die invloede wat ons het. Kom, ek wys vir jou wat sê die woord. Ek gaan bietjie fokus volgend op Godse plan vir ons lewens. Kom, ons gaan na 1 Petrus 5 vers 8 en 9. In Petrus 5 vers 8 en 9. Ek gaan nie 6 en 7 jyself lees. Hy praat ons eers verneder aan God, met een aanbid God. Maar ek gaan net na vers 8 en 9. Hy sê, wees nuchter en waakzaam. Die belangrike vereistes. Wees nuchter en waakzaam, want julle teestander, die duivel, loop rond soos 'n brullende leeu op soek wie hy kan verslind. Die duivel het 'n plan vir hierdie jaar. Hy soek ook mense. En sy plan is om te verslind. Reg, en nou sê in vers 9, hoe moet julle teestaan, staan vastig in die geloof. Wat ons doen, ons doen teestaan. Baie keer het ons een verkeerde prentje en ons sal God die Vader bid. Vader, die duivel is bezig om my te kastei, wil hy nie om uitsorteer nie.
Dat slaat nie 'n goeie gebed nie. Die Bijbel praat van wie moet om te staan. Ek en jy. Die duivel gaan aanval, my boetie en sissie, luister. Hier jaar gaan hy geweldig actief wil wees in my en jou leven. Maar God sê, ons moet om te staan. Is ons verantwoordelijkheid. Ons verantwoordelijkheid om te staan. Ons verantwoordelijkheid om hem niet toe te laat in ons levens nie. Daarom het God sy geest vir ons gegee en die woord. Te staan op die woord. Goed gaan gebeur, luister mooi. Jy gaan goed hoor, jy gaan goed sien. Aanvallen. En dis ons verantwoordelijkheid om te staan. Met wat? Met die woord en in die geest. Los gaan maar naar Efesiërs 6 toe ook. Efesiërs 6. Die wapenrusting. Ik ga niet alles lezen. Hij zei. Vers 10. Efesiërs 6, vers 10 en 11 ga ik lezen. En 13. Efesiërs 6. Vers 10, hy sê, eindelijk broeders, word krachtig in die Here, in die kracht van sy sterkte. Waar krijg ik mijn kracht? By hom. Word krachtig in die Here, sy sterkte. Dan sê, trek die volle wapenrusting van God aan. Hier kom hy, so dat julle staande kan bly in 22, teen die liste van die duivel. My boete en sistie, ons gaan, as ons staande wil bly, ten die liste van die vijand, dan sê, trek aan. Ek hoor as mense sê, elke morgen trek hulle die wapenrusting aan, ek dink nie, dis een goeie belydenis nie, moet dit nooit uittrek nie. Verstaan, ek weet ook hoe moet jy het uittrek as jy gaan slaap, of wat ook al nie, ek dink nie is iets, moet dit net nie uittrek nie. Is een goeie verklaring, dank Heer, die wapenrusting het ek aan. Maar moet dit nie elke ochtend aantrek, want jy is nie vir ons stel om dit uit te trek nie. Ons moet die hele tijd bewapen bly met die dinge. As ons dit nie gaan doen, nie gaan ons val. Want hy soek wie hy kan verslind. Vers 13 sê, daarom neem die volle wapenrusting van God op, zodat julle weerstand kan bied, in die dag van onheil. Hy sê nie, daar gaan nie onheil kom nie. Daar gaan onheil kom, waar hulle het hierdie jaar. Maar ons moet weerstand bied. En nadat julle alles opbring, staande kan bly. Daar is staande, toe ek dit, ek nie nou gaan navors nie, dit praat om geconcreet te wees. Om vast te wees, daar is nie draaiende en daar is nie weghardklop nie. Staan vast in ons geloof. Want die aanslag gaan kom, maar staan vast. En dan praat hy vir wapenrusting. Hoekom kan ons dit doen? En dis wat ek wil fokus op vandag. Hoekom het ek die gesag om die autoriteit om te heers oor die werker van die vijand? Ons gaan een paar skrifte lees. Kolossense. Net een paar blaaie aan. Kolossense 1. Kolossense 1 vers 13 sê. Kolossense 1 vers 13 sê. Hy wat ons verlos, hy praat van Jesus. Hy wat ons verlos het, uit die macht van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van sy seun, van sy liefde. Ek gaan nie verder lees nie. Maar ek wil vir jou sê, my boete en sister, die oomblik toe jy Jesus koning van jou leven gemaakt het, het Jesus jou uit sy koninkryk van duivel uitgehaal en in die koninkryk van die lig ingebring. Jy behoort nie meer aan hom nie, daarom het hy nie reg in jou levens nie. Amen. My boete en sissie, Christus ons uit sy koninkryk uitgehaal
en in een nieuwe koninkrijk ingeplaas. En daarom is ons niet sy eiendom nie. Ons behoort aan een ander koninkrijk. Filippense 3 vers 20 sê, ons behoort aan die hemelse koninkrijk, aan die vaders koninkrijk. En als je dit niet weet of beseft nie, raai wat, dan gaan hy kom wel slag steel en verwoes in jou leven. En daarom moet jy weet waar jy behoort. Ek is niet meer sy eiendom nie. Hy het geen recht en zeggenschap meer in mijn leven nie. Ek is nou erfgenaam van mijn hemelse vader. Tweede skrif, Matteus 28, 18. Matteus 28, 18. Jy het dit al gehoor, ek wil het vastmaken in jou hart voor morgen. Jesus, nadat hy opgestaan het, voor het opgevallen het, hemel toe sê die volgende. Luister mooi. Matteus 28 vers 18, hy sê, en Jesus nader gekom en aan hulle gesprek en gesê, Agapai, luister, aan my is gegee, alle mag in die hemel en op aarde, gaan dan heen. Met andere woorden, die vijand heeft geen recht, autoriteit, gezag in ons levens nie. Jesus verklaar, hy het alle mag weggevat van hom. Ons gaan dit nou lees in Efesiërs ook. Maar Bill Johnson sê so my, hy sê, as Jesus sê alle mag, word nou aan hom in hemel op aarde, is daar iemand wat rondloop en blaf, goed blaf. Alleen vertel, en ons glo hom. Want hy het geen mag en geen gezag meer aan ons, oor ons nie. Jy moet weet, als hij gaan kom met sy liste, als hij gaan kom met sy dreigemente, die enigste manier vir jou om staande te wees, om te weet hier en hier, ek word nie aan hom nie, ek is een nieuwe koning, en hy het geen recht op mijn levens nie. En daarom dank aan ons om weer staan. Maar as jy dink, jy is een Mickey Mouse in sy oor, is dit alleen wat jy glo. En dan gaan hy kom slagsteen verwoes. Maar ek en jy moet weet, ons is meer as oorwinnaars in Christus Jesus. Ons gaan in Efesiërs 1 toe. Ek gaan my vrou vra om dit te lees in die lewende vertaling. Hy sê dit net baie mooi daar. Efesiërs 1. Sy gaan vanaf vers 17 begin. Efesiërs 1. Efesiërs 1, sy gaan lees vanaf vers 17. Elke versie stadig lees, laat ons mooi kan hoor wat daar staan. Efesiërs 1 vers 17. Hier praat hy van Jesus wat alle gezag en mag het. Hy is bo elke naam, bo alle magte, bo alle krachten. En dan praat hy van die Heilige Geest wat in ons woon, diezelfde kracht wat Jesus uit die dood het opgewekt het. Dit woon nou in jou. En dit is die Heilige Geest. Dank je, Rans. Efesiërs 1 vers 17 eerst net. Ek bid ons wonderlijke Vader, die God van ons Here Jesus Christus, dat hy julle sy gees sal gee, want dit is die gees wat vir julle die dinge van God duidelik kan maak, en julle kan help om dit te verstaan, zodat julle hom kan ken. Ah, wat doen hy? Is die Heilige Geest wat het vir jou duidelik kan maak, wat God vir ons voorbereid. Gaan dan, dankie, Rans. Ek bid ook dat die Geest sy lig so duidelik in julle harte sal laat skyn, dat julle sal verstaan wat de vooruitsig daar vir julle is, nou dat God julle geroep het. Julle moet ook weet hoe rijk en wonderlik die erfenis is, wat hy onder sy kinders sal uitdeel. Halleluja, ons is nog steeds hier. Paulus verduidelik, hoe rijk is hierdie goed, wat hy vir ons voorbereid. Dankie, vers 19. Ek bid ook dat julle sal ondervind hoe sy krag waarmee hy in ons werk, sterker as enige iets anders is. Ja. Die kracht wat in ons is, is sterker as enig iets anders daar buiten. Jy moet dit weet. As die vijand kom blaf,
moet je weten wat is hier. Kracht wat sterker is als enige andere kracht. Dank je. Rans. Dit is diezelfde kracht waarmee God in Christus gewerkt heeft, toen hij die dood levendig gemaakt heeft en hom in die hemel die ereplek aan zijn rechterhand gegeven. En zijn naam is die Heilige Geest. Hij woont in jou. Jouw lichaam, zijn tempel, zei hij in Efesiërs 6, denk ik. Korintiërs, 1 Korintiërs 6, 19. Het is die Heilige Geest. Dat is die kracht hier binnenkant. Dank je. Vers 21. Dit is waar Christus nou regeer, oor elke vorm van regering of mag of bestuur. Hij is bokant enige rang of ambtstitel wat daar vandag mag wees of een nieuwe wereld wat nog moet komen. Jezus bo alles. Luister mooi, die kracht komt nou. Hij sê Jezus bo alles, daar is die naam, een mag, een kracht, een autoriteit bokant om nie. Dank je. 22. God het om die gesag oor alles gegee en hom ook aangestel om in die kerk die hoof te wees, zodat so allemaal hom moet gehoorsaam. Raag, my vertaling, ek gaan net hierdie vertaling lees, hoor wat sê. En hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee. Gaan aan. Die kerk is Christus se lichaam. Hy woont self in sy kerk en hy gee ook homself met alles wat hy het aan elkeen wat aan hom behoort. Kijk mooi, ek wil gauw demonstratie maak. Hier is die duivel, hier is die vijand. Hij sê, die vijand is onder die voeten van Christus. En dan sê iets belangrijks. Hij sê, in die gemeente is sy lichaam. Met andere woorden, onder wie sy voeten is die vijand? Onze, die gemeente. Hij sê, Christus is die hoofd van die gemeente, en jylle is sy lichaam. Raai wat, die vijand hoort onder ons voeten. Belangrike aspect is die gemeente. Gemeente is geweldig belangrijk. Hy sê, Christus is die hoof van die gemeente. Jy bent betrokken bij een gemeente wees. En dan is die vijand onder die gemeentese voeten wat ons is. Geweldig belangrijk. My boete en sissie, dis wat Jezus voor ons gedoen het aan die kruis. Hij heeft ons meer als oorwinnaars gemaakt. En als jy dit nie weet nie, dan gaan jou kop vernieuwen. Ons moet vernieuwen. Die vijand is krachteloos. Ek dit nie eens gelees. Kom ons blij naar Colossense 2 toe, Rans. Kom ons lees dit gauw. Colossense 2. Vers. Kom ons lees net vers 15. Prachtig. Ja, lees om my die Bijbel, dankie. Hy het vooraf die bose machte van die duivel ontwapen en in die openbaar gewys wat er skandelike nederlaag hulle gelei het, want hy het hulle heeltemal oorwin deur wat Christus gedoen het. Halleluja! Hy het hulle gestrip van al hulle rang. En die mense wat in die weermacht was, sal weet, as daar officier is wat hulle sy rang van wegvat, dan drill hulle daar voor en toe, dan staan hulle daar voor, dan kom die bevelvoeder met een zwaard, en dan snij die lapellen so af, en hy haal die rang van hulle af. Dan strip hy hem van al sy mag. In die Joodse tijd, wat gebeur het, as hulle koning gevang het, dan het hulle hem naak uitgetrek, vastgemaak, en dan het hulle in die straten met hom geloop, dan het hulle sy duime afgekap, dat hij nooit in zijn leven weer een zwaard sal dra nie, en hulle sy groot tone afgekap, dat hij niet balans sal hee om te kan staan nie. En dan baie keer het die mense gekom, dat hulle voet op sy nek gesit, om te sê, luister, ons heers oor jou. Nou, dis wat Jesus met die vijand gedoen het. Hy het hom gestrip, naak gemaakt, een bespotting gemaakt van hom, en geheers oor hom. En nou sê hy, julle is my lichaam.
Die vijand heeft geen luisterie. Die vijand heeft geen recht in jouw leven niet, want je behoort niet meer aan hom nie. Nie net dit nie. Hy het jou uitgehaal uit koninkryk en een nieuwe koninkryk geplant, maar nie net dit nie. Hy het geen recht en inspraak in jou leven nie. Wat? As kies vir die bad. Maar, dit is jou keuse. Luister mooi. Dit is sy hart. Dit is Godse hart voor jou. Maar dit is jou keuse. Wat jy gaan toelaat in jou leven, wie inspraak in jou leven gaan hê of nie, hierdie jaar. As ons toelaat, dat God ons koning is en hom aanbid, en ons weerstaan die aanvallen, sal dit manifesteren in ons levens. Gods hart is dit. Die aanval, die vijand, welkom met zijn lusten en zijn plannen kom, slag steel verwoes hierdie jaar. Maar ons met hom weerstaan. So staande sal bly teen sy aanslag. Geweldig belangrijk. Sê ek, dit gaan net goed gaan, nie. Ek sê, dit gaan net goed gaan, nie. Maar God wil hê, ongeacht die goed dat kom, staande sal bly. In geloof met hom. 1 Johannes, ek gaan gauw lees, 1 Johannes 5, 1 Johannes 5, nee, ja, 1 Johannes 5 vers 4 sê die volgende, amazing, en ons lees dit in Romeine ook, ons is meer as oorwinnaars die Christus wat vir ons kracht gee. Luister wat sê 1 Johannes 5 vers 4, hy sê, want alles, luister mooi, want alles wat uit God gebore is, oorwin die wereld. En dit is die oorwinning wat die wereld oorwin het, namelijk ons geloof. Sy praat van die wereld, praat van die geest van die wereld. En dit is die domein van die vijand. Ons oorwin hom altijd, maar dat is een ding, geloof. Recht, die tweede ding wat ek wil sê, wat die invloed het, God, ek het het eerste genoem, want het is geweldig belangrijk vir ons as Christene. God het goeie plan vir ons hierdie jaar. Ek het jou vanmorgen gesê, die vijand het een plan, maar hy hoort onder ons voeten. En die derde ding wat een rol speel in ons levens is, mense, dinge en omgeving. En ek wil nie baie focus daarop nie. Mense word gebruik door God in ons levens, en dan is het een blessing. Jy praat met God en sê, ja, Here, hierdie ding nodig, en iemand kom na jou toe, sê, hey, man, ek ervaar die Here, sê, ek jou bless met die mes, bijvoorbeeld. En dan is het een wonderwerk in jou leven. God gebruikt mense om een blessing te wees oor ons, om sy koninkryk, sy lig in ons te laat skyn. Ek kan onthou, ek dit nou dag weer vir iemand vertel, ek was so 4 jaar terug, was ek baie lus vir mango gewees. Een aand leek en ek sê, oh, Heer, ek so lus vir mangokie. Maak nie saak wat er size nie, net ou mangokie sê my geniet. Ek denk die volgende dag, toe kom daar een van ons swart lidmate daar aan, stop daar, hulle was niet in ons gemeente, en dan sê so plastic sak vol mangos wat sy op die plaas gepluk het. Met andere woorde, God praat met een persoon, die persoon sê, ach, die pastor hier is, nee, sy sê, Heere, ek sal gaan bless. En dit is een wonderwerk, groot getuienis in my leven. Met andere woorde, God gebruik mense om ons, om sy koninkryk te laat kom in ons levens. Die vraag is, en dit is een blessing altijd, die vraag is, God wil jou ook gebruik. Is jy een blessing in ander mense levens? Want God wil je gebruik. Onthou, dat gaat niet oor net my en myself nie. Hierdie gaat niet oor my en myself nie. Laatst het ek chips en appels gehad. Dit gaan om dit wat ek ontvang, te gee. Te gee. Sout te gaan wees. Recht. Maar, soos ons weet ook, God gebruik mense, maar hierdie man gebruik ook mense. Die duivel gebruik ook mense.
en somtijds christene. En ek wil nie baie daaroor praat nie, maar daar is baie mooi voorbeeld in die Bybel daarvan. Somtijds die een wat langs jou sit, tree somtijds in vlees. Ek en jy tree somtijds in vlees op. En dan is ons een kanaal van die duisternis in plaats van die lig. En ons moet waak daarteen. Ek wil nou nie baie daaroor praat nie, maar Jakobus praat vir dan die tong. Hy sê, jy kan nie braakwater en goeie water uitkom nie. Ek wil gesê, manne, maar die vrouwens ook seker. Hier, die vrouwens ook wat somtijds braakwater uitbring. Maar ons waak wat hier uitkom. Want gewoonlik wat hier uitkom, kom van hier af. En daarom, my broer en sussie, moet ons toelaat dat die gees en die woord binnen ons werk. Van mense die jou sien en ervaar, en sê, ja, hier is aangename geer. Hier is vars water. En dan praat hy verder, ek ons gaan dit nie lees in vers 13, dit is Jakobus 3, ek sal ander dag bykie daarover praat, Jakobus 3 vers 13 en tot by 18, praat hy van, daar is twee wysheid, daar is een wysheid van die wereld, en daar is een wysheid wat van God afkom. En hy praat van selfsug. Hy sê in vers 14, hy sê, maar waar daar bitter afguns en selfsug in jou hart is, moet nie roem of vlieg teen die waarheid neem. Dit is nie wysheid wat van bo kom nie, maar is aards, natuurlik en duivels. My boetie en sussie, somtijds kan ek, as dat selfsug is, ek in my eie koninkrykie, dan kom hier goed uit wat duivels is. En dan praat hy volgende vers, allerhande gemeene dade, dit klink bekend. Dan kom daar allerhande gemeene dade, kom hier die net uit, maar dan doen ons dit. Raai wat, dan word ons een kanaal van hier. Hy sê, dit hoort nie so nie. Die Engels praat van every evil thing, denk ek. En ons moet waak daarteen. Daarom moet ons toelaat, Heilige Gees, Heilige Gees, ek het hier so nodig in my leven. Woord nodig in my levens. So dat ons nie kanaal word van hy nie, maar dat ons een kanaal word van sy koninkryk. Dan die laaste wat ek wil sê is, mense, hy gebruik somtijds die omgeving het te invloed hoe hier jaar gaan wees. Luister, die omgeving gaan invloed hê op hoe dit hier jaar gaan wees. Droogte, te veel reën hoor ek nou al. Betrouw sê, die kant is te veel reën. Maar reën, die natuur, storms, winde, brande, haal. Suid-Afrika, elektrisiteit, riool, COVID, al hierdie goed gaan een rol speel in jou leven hier jaar. En van die goed het ons nie baie beheer oor nie. Dat is van die goed wat ons nie beheer het, maar nogtans, raai wat, my aanbidding gaan hier naartoe. My lof gaan hier naartoe. Die een wat ek gaan soek is hier, want hy het antwoord vir ons. Die laaste ding wat ek wil sê is, ja, dit gaan gewaagd wees, maar luister wat ek sê. Ek glo God wil hê dat ons selfs een inpak sal hê in die omgeving, in die sin van, dat as daar storms is, dat ons die Here sal vertrou om die storm stil te maak. Ek lees dit in die Bybel, Jesus, en ons gaan nie so toe gaan nie, ek dink is Markus 6, net Markus 4, waar die Jesus saam sy disciples in die skuit is, en Jesus raak in die slaap, en dan maak Jesus die storm stil, want die ouds is besig om te sink. Luister mooi, baie keer dan voel jy gaan sink hierdie jaar. Dan wil ons vir Jesus wakker maak, sê, hey Jesus, waar is hy? Ek het krisisse, en dis moeilikheid, Here, waar is hy? En wat sê Jesus vir hy? Maak toe die storm stil,
Maar wat sê ek? Daar was ons gussen te blij. Dat ek ons net seker is, ek vertel nie my eie story nie. Kyk gou saam by in Markus 4. Markus 4. Vers 35. Luister maar, vers 35 sê, en toen het aand geword het, op daardie dag, het hy vir hulle gesê, laat ons oorvaar naar die andere kant. Wie het gepraat? Wie die beveel gee? Hy, Jesus. Gaan ons af. Ek gaan lees 35 nie. Hulle sien hy slaap en hulle gaan verdrink. Kom ons lees maar 35. Hy sê, maar hy was achter op die skuit aan die slaap op een kussing. En hy het hom wakker gemaakt en vir hom sê, meester, gee nie om dat ons vergaan nie. Van ons wat sê, Heere, waar is u? Sien u nie die moeilikheid in my leven nie? Slaap u? Ek roep en roep, en niks gebeur nie. Jesus antwoord, en hy het opgestaan en die wind bestraf, en vir die see gesê, swyg, wees stil, en die wind het gaan lê, en daar het 'n groot stilte gekom. Vers 40, baie belangrik, toe sê hy vir hulle, waarom is julle so bang? Hoe het julle dan geen geloof nie? Met ander woorde, Jesus het nie die storm stil gemaak en dit was fijn. Hy draait weer terug na hulle toe in plein boere Afrikaans sê, nou waar was julle? Hoe komt julle nie die storm stil gemaak nie? Dis wat hy hier gesê het. Hy het er verkwalik dat hulle nie met die wind gepraat het, want hulle die kapasiteit al gehad. My boete en sissie, ek glo, ons gaan moet begin praat teen die storms in jou leven. Moenie, en ek sê nie, moet nie hulp roep nie, maar hy slaap nie. Hy het goeie planne. Hy wil hê, ons moet staan, weerstand bied. Hy het vir ons die autoriteit gesag gegee, om te sê, hy storm, stil in die naam van Jesus Christus. Wat er storm, luister mooi, wat er storm ook al kom, Jesus wil graag hê, ons moet opstaan in geloof, en sê, swyg, stil, in naam van Jesus. Selfs natuur, rampe, ek glo Jesus wil hê dat ons sal selfs heers oor die natuur. Toe God die Vader vir Adam Eva gemaakt het, hy gesê, heers oor alles wat ek gemaakt het. En ek glo in hierdie dag gaan mense begin opstaan in hulle autoriteit. Nie omdat ons so oulik is nie, maar om God die Vader ons toevertrou het met sy gees. En hy wil hê ons moet hier saam met hom in hemelse plekke. Hierdie jaar, fantastiese jaar in God se hart vir ons. Die beste jaar van jou leven. Hier is aan nou jakkels wat wil kom slagsteen en verwoes. En hy gebruik mense, omgeving, dinge. En God wil hê ons moet goeie besluit te neem. Om weerstaan as daar aanvallig kom. En ons moet hardklip na hom, wat die koning is van ons leven. My boete en sissie, ek is opgewonde oor hierdie jaar. Opgewonde. Oor een ding. Hy is vir my. En nie teen my nie. En hy wil hê ek met meer as 'n wenner wees. Dis wie hy jou geskep het. Jy hoef dit nie te gaan soek nie, is binnen in jou. Dieselfde kracht wat Jesus uit die dood het opgewek, woon binnen ons. En sy naam is die Heilige Gees. En God wil hê ons met saam te omwandel. Amen. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir Jesus Christus. Dankie Jesus, u die prys betaal. U het nie die prys betaal vir ons sondes nie, maar u het ons uitgeruk
uit die koninkrijk van die duisternis. En het jy ons oorgebring in die koninkrijk van die Vader. En daar ons erfgename van ons Vader, mede-erfgename saam met u Jesus. Baie dankie ook Jesus, dat u die vijand uitgeklee, krachteloos gemaakt het, om gestrip het van al sy autoriteit. En u sê, alle mag en alle gesag word aan my. En dankie dat u dit vir ons gee, om saam met u te heers in heerlijkheid. En hy nooi ons vanmorgen opnieuw uit om te zeggen: kom sit saam met my in hemelse plekke. Kom regeer saam met my. Vader, ek bid vir elkeen van ons vanmorgen. Help ons, laat ons ons erfporsie in besit sal neem. Laat ons dit wat u beplan het vir ons vir hierdie jaar, laat ons dit in besit sal neem. Laat ons die werke van die vijand sal verbreek. Laat ons dit sal weerstaan in die naam van Jesus Christus. En laat ons sal heers saam met u, sodat u koninkryk sal kom in en deur ons lewens. Vader, vanmôre sê ons, hier is ons. Hier is ons. Gebruik ons tot eer en tot lof van u koninkryk hierdie jaar. Dis ons hart, dis ons begeerte, dis ons gebed, in naam van Jesus Vader. Amen.